Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte finansiëel buite beheer raak? Akkurate kosteberaming is jou eerste verdedigingslinie teen begrotingsoorskrydings. Dit is die hoeksteen van finansiële sukses en verseker dat elke dollar verantwoord word. Akkurate kosteberaming verhoed begrotingsoorskrydings. Kontantvloeibeplanning verseker dat fondse beskikbaar is vir elke projekfase. Prestasiemaatstawe spoor koste-effektiwiteit na. Die aanpassing van uitgawes beheer algehele besteding. Begrotingshersienings beklemtoon areas wat finansiële aanpassings benodig. Konsekwente kontantvloeibestuur hou die projek op koers. Ten slotte, die identifisering van kritieke suksesfaktore in koste en kontantvloeibestuur ondersteun projekfinansiële gesondheid en verbeter begrotingsbeheer. Dankie dat u by ons aangesluit het.